Na die verrassende nederlaag in Auckland bevind die Suid-Afrikaanse Wêreldbeker kriketspan hom in ietwat troebel water. Die Proteas is met 29 lopies deur Pakistan verslaan en kan nou hoogstens tweede in groep B in die toernooi eindig. Dog het 'n bekende omgewing die prentjie mooi Nieu-Seelandse hoofstad Wellington nuwe vooruitsigte gebring en is AB de Villiers se span oorgal om die kragmeting met die Verenigde Arabiese Emirate sy veldtog weer op koers te kry. Ja, die vorige wedstryd in Pakistan is iets van die verlede en die ergste van een baar goeie plek op die oomlik, ons energie is terug, selfvertrouwe is daar en ons kon ons die beste span in die Wêreldbeker die sol. Volgens de Villiers kan een larig besering Faf du Plessis uit die wedstrijd in die VAE dwing, maar behoort Wyn en Philander na besering terug te keer. Die linksdraaier Aaron Pangiso kan boonop in die Westpac stadion een eerste proesel Wêreldbeker cricket kry. As een paar mannen wat loop die school gebore, so as sal baie focus op hulle sitboon en seker maak hulle kan die beste geleentheid om naar buiten te kom en ons sien goed in die vriespan. Alle oë sal donderdag agter op die sukkelende Quinton de Kock wees. Hy het in 5 wedstryde tot dusver net 27 lopies aangeteken. Misluk die aanvangskolwer weer, sal hy moeilik sy plek in die Protea elftal behou vir die verwagte kwart-eindstryd teen Sri Lanka in Sydney. Edwin Roos vir Netwerk 24 in Wellington.